Die spookhuis. Kuiertyd op ouma se plaas het altyd een of ander avontuur ingehou. Eenmiddag het Nugget, Lankoeus, Bakore en Chopsticks lekker in die plaas dambal jaar. Na 'n ruk het hulle besluit om 'n een eentjie te gaan stap. Sommer swaai so in die rigting van die kraanse. Terwyl hulle stap, sien Lankoeus die vervalle merasie teen die koppies raak. Ek wonder wie sou daar bly? vra hy vir Nugget. Daar bly niemand nie, antwoord Nugget. Behalwe die spoke wat snags daar loop. Die bruinmense vertel dat daar elke nag 12 uur spoke rondloop. Ag, sê Lankos. Dit is sommer boeg. Daar's nie iets so spoke nie. <laughs> Net bilbang mense glo in spoke. En hy lag so uit sy maag uit nou nugget niks nie. Hy weet mos dat dit waar is dat daar dit daar spook. Daarom daag hy hulle uit. Wie van julle gaan van nag saam? Dan kyk ons wie is reg. Julle kan maar gaan as julle wil, sê Chopsticks dadelik. Maar ek gaan liever slaap. Ek gaan ook liever slaap. Laat bakore van hom hoor. Julle is net bang, sê Nugget kwaad. Julle lag kamstig en dink dat daar nie spooke is nie. Maar julle wil ook nie self gaan kyk nie. Buiten dien sal die spooke nie bang wees as ons al vier daarop daag nie. Teen so 'n redenasie kon niemand iets sê nie. Die aand eet hulle vinnig klaar en gaan kruip sommer vroeg in die bed met klere en al. Almal is opgewonde. Hulle probeer slaap, maar kry dit net reg nie. Later begin hulle vir mekaar spookstories vertel wat hulle by die groot mense gehoor het. Toe die horlosie 11uur slaan, het hulle mekaar al behoorlik bang gepraat. "Kom," sê Nugget. "Ons begin, moet begin aansteltes maak." "Ek het die flits." Hulle staan op en skuif die venster versigtig oop. Bakore en chopstiekies beweeg egter nie eens in hulle beddens nie. Hulle het glad nie meer lus om saam te gaan nie. "Kom," sê Lankoos, "of is jy nou bang? Los ons, ons is moeg,", moeg sê hulle gelyktydig. "Ek het gedink jy is sommer dapper manne," begin Nag het op hulle gevoelens speel. "Maar nou wil dit mos vir my anders lyk. Dit lyk vir my jy is regte sissies." Soulaat bakore en chopstiks ook nie hulle hulle beledig nie. Hulle staander twee deur die venster. Hulle stap met die pad langs verby die ou familiekerkhof. Elke keer wat die flits lig op die wit grafstene weer kaats, hardloop daar so koue rillings langs hulle ruggrate af. Toe hulle in die klein voetbaadjie uitdraai, stap nag stap naget voor. Dan volg bakore en chopstiks. Hulle agterstap lankooos, net om seker te maak dat bakore en chopstiks nie kran, kans kry om om te draai en weg te hardloop nie. Hulle stap met die styil baadjie verby die damwal en af in die dolle naby die ou mirasie kom, hoor hulle skielike geluid wat hulle harte byna laat staan. Weer galmde deur die nag. Bakore en Chopstik spring dadelik om en wil die hase patjies. Lankoes kier, lankoes keer hulle egter voor. Met 'n breë glimlag op sy gesig verduidelik hy dat dit net die deur van die merasie is wat so raas as die wind dit rondswai. "Hm," sê Bakore, dis grillerig. "Ek hou niks van hierdie ding nie. Die tyd van die nag buite rond nie." Nou ruk het Nugget en Lankos hulle weer genoeg moet ingepraat om verder te stap. Hulle stap nou stadiger. Elkeen se ore is gespits. Hulle weet goed dat dit byna middernag moet wees en dan kan enige iets, enige iets gebeur. Die laaste en van die mirasie word die baadjie breër. In die dowwe maanskyn kan hulle die groot houtdeer Spookagtig in die wind sien heen en weer swaai. Die vensters van die mirasie is almal stikkend. Die swartste keur laat alles nog meer spookagtig lyk. Versigtig stap hulle tot by die deur. Trek dit effens oop en stap binne. Voor hulle is daar 'n lang donker gang. Nugget loop voor met sy flits en wys vir die ander hoe om te loop. Haar harte klop wild in hulle kele. Die spook kan enige oomblik op hulle afstorm. Die stoot dat nag skielik lank en hard gil. Die ander drie versteen in hulle spore. Bakore en chopsie kom eerste tot hulle sinne en spring blit wit vinnig om. Maar hardloop hulle en maar hardloop hulle in, hard in lankoes vas. Terwyl hulle nog so met mekaar stoei, hoor hulle nagat na hulle roep. Ek is jammer ouens. Ek het my gesig in 'n klomp spinnerakke vasgeloop. Dis niks ernstigs nie. Ek is jammer ek het julle laat skrik. Hulle lag almal lag almal in die gang afstap. Nag het lig oral met sy flits. By elke deur in die gang loer hulle in. In een van die vertrekke sien hulle iets of iemand nie. Alles is leeg en donker. Die verste punt maak die gange draai na links, links. Doen naket om die hoek kyk. Kyk hy skielik vas in 'n aaklike gesig. Hy gee 'n onaardse gehul, spring om en hardloop so vinnig as wat hy kan. Die ander 3 spring net so vinnig om en begin hardloop. Bakore en chopstiek wat gewoonlik stadig is in sy gewig, hardloop so vinnig dat hulle net hier en daar grond vat. Hulle hardloop skoon onder nakket en lankkoes uit. En toe hulle amper by die huis is, begin hulle stadiger hardloop. By die huis klim hulle vinnig deur die kamervenster, maak dit agter hulle toe en baie duik behoorlik in die bed. Vir 'n ruk lank roer of praat nie een van hulle nie. Hulle luister net na hulle eie asemhaling en hulle harte wat in hulle ore tampoer speel. Na 'n tydjie vra Bakore: "Nakket, Wat het jy gesien? O, sê Nugget, ek het die verskriklikste ding gedin gesien. Dit was 'n gesig van 'n mens, maar dit het sommer so in die lug hang. Sy hare het so regop gestaan en sy oë was groot en wild. Jy wil kry my nie weer in daardie plek nie. Laat chop Job, lop chopsticks benoud hoor. Met die prentjie van so 'n aakle, 'n aaklige gesig in hulle gedagtes. Hierdie vier vriende verlang wakker gelê. Toe hulle uiteindelik aan die slaap raak, was dit al in die vroeë oggendure. Later daardie oggend, nadat hulle 'n lekker ontbyt geëet het, gesels hulle weer oor die vorige aand se ondervinding. Reg is en dit lig is, is die manne nie meer so bang nie. Dis ook nie lank nie of hulle begin wonder wat werklik in die morasie aangaan. Nugget en Lankoe is oortuig dat hulle weer soontoe moet gaan in die helder daglig natuurlik. Maar hiervan wou die van wou die ander twee niks weet nie. Na 'n lang streyery gee bakore en chopsticks tog toe. Dit is immers waar dat spooke nie in die dag loop nie. Daarom kies hulle saam met Nugget en Lankoe koers na die ou mirasie toe. Toe hulle daar kom, lyk like, like alles rustig en normaal. Hulle kan nie dink dat hulle die vorige nag so bang kon gewees het nie. Selfs toe hulle in die mirasie ingaan, is dit aanluk spookagtig nie. Nakit loop weer voor. Bakore, lankoes en chopstiks volg op sy hakke. Waar, waar die gang 'n draai maak, steek hulle vierspoor vas. 'n Oomlik lank bars lankoes kliphard uit van die lag. Net om die draai loop die gang dood teen 'n muur en teen hierdie muur is daar 'n groot gebarste spieël nag het ek geskrik vir sy spieël die, die flitsige lig wat net 'n deel van sy gesig geskyn het het heeltemal anders laat het hom heeltemal anders laat lyk like. en sodat hy homself nie eers herken nie het hy gedink dat dit 'n spook was Die Sondag na die episode op die plaas, preek die dominee te oor die rol wat die Bybel in 'n mens se lewe speel. Dis soos 'n spieël sê hy toe, want deur die Bybel wil die Here jou help om jouself te sien soos jy werklik is. Daardeur wil hy jou laat sien hoe die sonde jou iemand maak wat heerliker is as wat jy ooit sou kan dink. Die Bybel is 'n spieël waarin jy jouself kan sien soos God jou sien hoe ver jy te kort skiet en hoe baie verkeerdes in jou lewe en juist daarom kan jy verstaan dat jy nodig het ged om weergebore en nuut gemaak te word die vier maats het skelm na mekaar geloer en geweet na die ervarings in die mirasie kan hulle verstaan wat dominie sê fluit fluit tannie se storie S. Oit.